As 'n thriller komedie is Hoender met die rooi skoene 'n fantastiese film. Ek dink mense gaan verras wees om te sien hoe komedie werklik vertolk moet word. Dit is 'n baie slim teks, is 'n snaakse teks, 'n verskeidenheid van mense, Lou Venter, Liz Meyering wat wonderlike werk doen. En ja, dit is pittig geskryf, die regie is fyn en ek dink regtig waar dat mense dit sal geniet. Jy het maar net in die swak lig jou verbeel. Enigiemand kon so 'n fout maak. Nee, ek het my nie verbeel nie. En nou dat ek die nuwe bewys het, is ek eers seker dat ek my nie verbeel het nie. Mense gaan verbaas wees, want daar is 'n spanningselement, daar is humor, maar dit is 'n echte vertolking wat binne in hierdie een vertrek, kan mys my amper sê, afspeel. So, kom kyk, die 27ste Januarie 2017, na Hoender met die rooi skoene.